Maat, sjoch, ek hoop dit gaan goed met julle en dat julle baie lekker vakansie hou. My jene Nina, wat gaan hier aan? Wat dra jy so swaar? Jy lyk skoon moedeloos en uit asem uit. Ag, tannie Michelle, die skool begin ons nou weer hierdie week. En ek is om al klaar moeg, want hierdie tas is so swaar. Ek wens ek kan vir altyd vakansie wees. Ai, Nina, maar as jy dan altyd vakansie gaan hê, hoe gaan jy enigiets leer? Maar dan leer ons baie hier op die plaas. Okay, dis nou nie presies wat ek bedoel nie. Jy moet leer van die lewe, jy moet leer van somme doen en jy moet leer van dinge hoekom sê nou maar soos water verdamp en jy moet ook so 'n bietjie sport doen hè, bietjie oefeninge inkry. En jy kan nie net daar op die plaas sit en kuier en sommer die voëls gesels nie. Dan gaan jy mos 'n stokstui word. Dan nie, dis seker baie waar. Maar al hierdie boeke in my tas is net so swaar. Nou, is dit nou al jou boeke wat jy in jou tas het? En het jy altyd al hierdie boeke nodig as jy skool toe gaan? Nee, dan nie, ek het dit nie altyd nodig nie. Ons gebruik nie elke dag nie, ons volg roosters dan nie. Maar ek het maar net my boeke hierin. Maar Nina, kan jy nie net jou boeke insit wat jy daai dag gaan doen? Jy weet mos wat jou rooster is. Dan pak jy net daai dag se boeke daarin en dan los jy die ander by die huis wat jy nie gebruik nie. Dit klink na 'n plan. Dan gaan ek nie so swaar dra nie, Tannie. Maar dit laat my dink aan die lewe, Tannie. Ja, Nina, nou wat laat dit jou dink aan die lewe? Wat gebeur in die lewe? Tannie, die lewe is so vol baie probleme en ons wil daardie probleme onsself dra. Soos byvoorbeeld, ek is bang ek gaan 'n maatjie nie hê nie of al daai probleme wat ons net so swaar aan dra tannie. Dis baie waar Nina, nê? En dis nie nodig dat ons so baie probleme hoef te hê nie. Ons worry oor die mos nou oor die maatjie soos wat jy nou sê en worry jy ook bietjie oor die toetse en miskien is jy bang dat jy nie so grand is of so fancy is as die ander kinders nie, nê? Miskien is jy bang dat jou klere nou maar cheap klere is, selfgemaak, nie boutique klere soos die ander se. Plaasklere, tannie. Ja, tannie, baie keer worry ek oor baie dinge, oor daar by die maatjies. In die winter dalk word hulle siek, tannie, en ek's bang ek word siek en al daardie probleme. En ons hoef nie so te worry nie, tannie, want... Want hoekom nie, Nina? Tannie, want die Bybel sê vir ons, tannie, waar is die Bybel? In 2 Petrus 5 vers 7 staan daar dat ons kan al ons bekommernisse op Jesus gee. Sjoch, dis baie waar, Nina, nê? Want Jesus het gesê, hy het aan die kruis gesterf vir ons en vir al ons probleme ook. En dis daarom maar baie wonderlik, tannie, om te weet dat hy altyd daar is vir ons. Ja, want hy is God, nê? En dit is so wonderlik, Nina. Jesus wil ons help. Hy wil nie ons moet nie al ons probleme self dra en sukkel en swaar dra nie. Hy het ons lief en dis hoekom hy ons sondes, ons probleme en ook hierdie swaar sakke, nê, op hom gevat het. Alles net vir ons omdat hy so verskriklik lief is vir ons. Ag, tannie, dis so wonderlik om te weet hy is baie baie lief vir my. En ek gaan nie meer worry nie, want Jesus is altyd daar en ek weet hy gaan my hierdie kwartaal veilig hou en my help met alles wat my pla. Dis baie waar. Hy gaan ons help in kinderkerk maak, elke liewe een van ons. Nina, sal jy vir ons bid? Ek gaan so maak. Dankie liewe Jesus vir 'n heerlike vakansie wat U vir ons gegee het en dankie Jesus dat ons nou geleer het dat ons nie so swaar hoef te dra aan al ons probleme nie, dat U ons baie lief het. Jesus, maar ons kom bid vir al die kinderkerkmaats vir hierdie kwartaal dat hulle sal weet as daar toetse is of so, of hulle nie dit self te dra nie, maar hulle kan dit vir U gee en hard leer en elke dingetjie wat hulle pla, want U is altyd daar en U help ons met probleme. Dankie Jesus daarvoor. Amen. Amen. Nou Nina,
Ek dink jy moet nou jou tas gaan pak, mooi, sodat jy reg is vir die nuwe kwartaal. En weet jy wat, jy het nou so mooi gebid en ek is sommer seker al ons kinderkerkmaats gaan net so reg wees vir die kwartaal en weet, Jesus is by hulle en hulle hoef nie te worry nie. Tannie, ek gaan dit nou gaga doen, maar Tannie, gaan Tannie bietjie vir ons ietsie maak om te eet, ja, want ek is nou honger. Is jy nou honger? Nanina, kom ek maak vir ons bietjie iets om te eet. Gaan speel jy nog laaste bietjie op die plaas, daar saam met boer, en dan maak ek vir ons 'n lekker kosie, en dan is ons maar reg vir die dag en vir die kwartaal. Dankie Tannie Michelle, bye, mooi bly Tannie Michelle. Baie kinderkerkmaats, ons sien julle gou weer by die kinderkerk.